Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. In die week staan ek in die ry met die verkiesing en ek wag my beurt af. En terwyl ek daar staan, het ek bietjie tyd om te dink oor hierdie ding. En toe ek in my hokkie is en my kiespapiertjie oopvou, toe dink ek vir myself, ek wonder hoe sou dit gewees het as hier 'n blokkie was om vir Jesus te kies. En ek dink vir myself, hoe sou ons wêreld verander het as almal net vir Jesus gekies het? Want dan sal alles net so perfek uitgewerk het. Maar sien, ons is nie op hierdie stadium daar in die lewe nie. Almal kies nie op hierdie stadium vir Jesus nie. Die hartseer ding van dit is daar's mense wat doodgaan wat nooit vir Jesus gekies het nie. En soos ek klaar my kruisie getrek het en 'n kar toe stap, besef ek dat ons is die bemarking, ons is die posters teen die pale wat mense na Jesus toe moet trek. Ons is die mense wat Jesus moet bemark in die manier hoe ons lewe en die manier hoe ons optree. En ons behoort mense opgewonde maak om te sê, maar wees 'n kind van die Here. Maar dit is my hartseer om te moet dink, daar is mense wat nie vir Jesus kies nie. En ek weet nie hoe staan jou saak met die Here nie. Ek weet nie of jy hom al gekies het nie, maar ek wil vandag sommer net bemoedig uit Deuteronomium 30 vers 20, en dis die mooiste skrif. Ek probeer hierdie skrif uit my kop uit leer, want dit is net so mooi. En ek lees hom vir jou sommer vandag uit die boodskap uit, die Afrikaanse vertaling. Hierdie is 'n gedeelte wat Moses amper soos 'n speech, 'n toespraak maak vir die Israeliete, wat hy voor hulle staan en hierdie vir hulle sê. En hy sê, kies tog vandag om die Here jou God lief te hê en net vir hom te leef. Kies om te doen wat hy wil hê jy moet doen. Kies om jou lewe lank gehoorsaam te wees aan alles wat hy vir jou sê om te doen. Maak hom die middelpunt van jou lewe. Laat hy die rede wees hoekom jy lewe. Ek wil jou vandag sommer net hiermee bemoedig. Kies Jesus. As jy hom nog nie gekies het nie, kies hom. Want dan sal alles op die ou en vir jou uitwerk. Mag jy hierdie week in klein dingetjies wat jy doen, Jesus kies. Mag jou optrede bemarking wees vir die mense daar buite, dat hulle meer en meer soos Jesus wil wees. Mag ons Jesus kies elke dag. Ek hoop jy het 'n lekker dagie.